7 keer per dag. Psalm 119 vers 164 sê: 7 keer per dag loof ek U oor U regverdige beslissings. Die lewe is selde so geduldig dat elkeen elke oggend 'n uur lank kan bid. Jy kan egter ook op ander maniere tyd maak vir gebed. Jy kan byvoorbeeld oor etenstye jou deur toetrek en met God verkeer. Afgetredenes hou soms daaglikse stilte om 10:00 of 12:00. Nog 'n manier is om jou selfoon te laat piep op die 7 gebedsure van die dag, om 6, 9, 12, 3:00 die middag, 6:00 en 9:00 en 12:00 in die nag, as jy sterk genoeg is. Dan raak jy vir 'n oomblik stil en bid 'n sin of 2. 6:00 gee jy die dag vir die Here, 9:00 bid jy vir jou werk, 12:00 en 3:00 vir krag, 6:00 om dankie te sê, 9:00 om te bid vir die nag. So bid jy sonder ophou. Maak van elke dag 'n geestelike dag. Kom ons bid saam. Begrypende Vader, dis vir U belangriker dat ons bid, nie hoe ons bid nie. Gebed getuig van die prioriteit wat U in ons lewe het. Help my met 'n unieke geestelike ritme. Herhaling skep 'n gewoonte, gewoonte 'n lewenswyse, en ons lewenswyse vorm ons karakter. Maak my 'n karaktervaste geestelike mens. Amen. Die Here seën jou.